Goeiemôre alle graad 9's. Ek hoop dat dit nog wonderlik met elkeen van julle gaan en dat julle vanoggend met opgewondenheid in julle harte sit om terug te keer skool toe. Ek voel dat dit vanoggend egter belangrik is om vir elkeen van julle hartlik dankie te sê vir al julle harde werk gedurende die afgelope paar weke. Soos julle dan al reeds weet, is ons tans besig met fase 5 van ons aanlyn videolesse en behandel ons dan nou vanoggend reeds die tweede videoles vir Afrikaans huistaal. Voor ons dan nou gaan kyk na die uitleg en die beplanning vir vandagse les, wil ek graag elkeen van julle aanmoedig om door die weeklikse opdragte so deeglik as moontlik te voltooi, asook om dit betyds volgens die gegewe datum asseblief in te handig. Julle dan nou reeds gister opdracht 3 vir Afrikaans huistaal ontvang en opdracht 3 handel echter net oor 'n leesbegrip waar jy 'n rubriek vir my gaan deurlees wat geskryf is deur Nathaniel en dan moet jy vir my die vragies na afloop van daardie rubriek beantwoord. Onthou asseblief dat hierdie opdragte vir punte tel en daarom is dit baie belangrik dat jy jou tyd korrek bestee sodat jy genoeg tyd aan hierdie opdragte spandeer. Tweedens wil ek julle dan ook net herinner dat in die vorige online videoles, soos aangebied deur Juffrou Nel, het julle 'n paar taalleeraktiwiteite ontvang om te doen. Indien jy nog nie klaar is met daardie taalleeraktiwiteite nie, gee ek jou dan nou egter nog 'n paar dae kans en ons sal dit dan nou met die volgende online les wat dan nou die 23ste Junie is dan nou nasien. Goed, die uitleg en beplanning vir vandagse les is baie eenvoudig. Julle gaan dan nou die res van die tyd wat oor is, spandeer om te luister na 'n nuwe kortverhaal en hierdie nuwe kortverhaal se naam is Geheime Bewonderaar. Goed, Geheime Bewonderaar is dan nou 'n kortverhaal wat geskryf is deur Jaco Jacobs. Julle gaan dan nou, soos ek sê, die tydjie gebruik om te luister hoe ek hierdie kortverhaal dan nou vir julle voorlees. Hierdie kortverhaal is egter nie in julle leesboek nie en ek gaan reeds vir julle 'n pakkie uitdruk wat ek dan nou apart gaan vaskram en saam met julle opdrag 4 in 'n pakkie sit, sodat wanneer julle dan nou volgende week of die week daarna opdrag 4 kom afhaal by die skool, kan jy dan nou hierdie pakkie van hierdie geheime bewonderaar of hierdie kortverhaal dan nou ook ontvang en dan kan jy dit net natuurlik uithaal, jy hoef dit dan nie terug te bring nie. Jy haal dit dan nou uit die pakkie uit en jy kan dit dan nou inplak in jou skrif. Goed. Goed, soos ek nou sê, die kortverhaal met die naam Geheime Bewonderaar, ons gaan vandag slegs werk in jou luister en praat afdeling van jou skrif. So as jy kan oopmaak by die luister en praat, al wat ons gaan doen is die volgende twee aktiwiteite. Ons gaan eerstens die pre-lees kolpunte bietjie bespreek en dan gaan jy hierdie kolpunte vir my beantwoord. En dan tweedens gaan jy vir my 'n aktiwiteit vir verryking voltooi. Goed, soos julle dan nou al reeds gesien het, probeer ons julle nie oorlaai met huiswerk nie, omrede julle ook die opdragte het om te doen, maar ek vra asseblief dat julle nog steeds ongeag hierdie opdragies, nog steeds sal op datum bly met al julle huiswerk, wat dan nou in hierdie aanlyn lesse met julle bespreek word. Goed. Julle gaan dan nou saam met my lees Geheime Bewonderaar deur Jaco Jacobs. Soos ek dan al reeds genoem het, hierdie kortverhaal is nie in julle leesboek nie, so ek het dit egter vir julle gesit op die skyfies, sodat julle duidelik saam met my kan lees. Goed, onthou baie belangrik, dit is nie nodig dan om hierdie kortverhaal af te skryf nie, omrede ek reeds vir jou 'n aparte vasgekramde pakkie gaan maak, wat jy dan nou saam met opdrag 4 by die skool kan kom afhaal. Goed, ons lees dan nou Geheime Bewonderaar deur Jaco Jacobs. Goed, ek is nie die soort meisie wat op die kriketkaptein verlief raak nie, genuine, of op die gewildste ou in die skool nie. Maar toe ek om die eerste keer hoor redenaars praat, gebeur iets binne in my. Die onderwerp van sy toespraak is, bewaar die verlede vir ons nageslag. Sy stem is heuningbruin soos ou foto's en diep en rustig. Ons kan die verlede nooit terugkry nie, maar ons kan die verlede lewend hou. Nie net in museums nie. Nie net deur tradisies en herdenkings nie. Nie net met monumente en gedenktekens nie.
Die verlede leef in elkeen van ons wat bereid is om dit te onthou. Dit laat me aan my ma denk, my keel trek toe. Ek maak een gemors van my eie toespraak. Redenaars was nog nooit regtig my ding nie, maar die school verplig ons om aan ten minste 2 buitemeerse activiteite deel te neem en is daarom beter as hokkie of netbal. Na die tyd was ek my gesig in die badkamer terwyl ek sy stem in my gedagtes hoor. Daardie middag neem ek 'n foto om vir hom te gee. Die eerste van baie. Goed, hier is die eerste foto. Dit is dan nou een bietjie donker hier, so ek het hom net bietjie meer vir julle lig uitgedruk en dit sê die wêreld is partymal 'n male mele en ek ly aan hoogtevrees. Goed, die volgende dag sit ek die pauze skelm in sy tas. Ek vertel nie eens vir Nazli daarvan nie. Al is sy die enigste mens by die skool met wie ek alles deel. Hy het 'n groot oop glimlag en blonde hare wat altyd so effens windverwaaid lyk. Almal hou van hom. Ouens bewonder hom. Meisies praat pouse saggies in die badkamer oor hom. Ek kry elke keer 'n ander manier om die foto's by hom te kry. Sy wiskunde boek wat op die graad 11 stapel in die klas lê, sy sportsak wat langs die cricketveld lê, en een keer sy potloodsakkie wat hy in die Afrikaans klas vergeet het. Ek praat met hom oor dinge waaroor ek met niemand anders kan praat nie, al kan hy nie terugpraat nie. Goed, hier is dan nou die volgende foto, dit sê, laat die mooiste blomme jou ook soms onthou dat niks vir ewig hou nie. Goed, ons gaan dan nou aan. Daar werk 'n nuwe meisie in die fotowinkel. Gebruik jy genuine of film? Vra sy terwyl sy kauwgom kou. Sy beduie na die ry mense wat voor die kidsmasjien wag om hulle digitale foto's en selfoonfoto's te ontwikkel. Digitaal is baie goedkoper, jy weet. Ek trek net my skouers op. Swart en wit, vra sy verbaas toe sy sien watter blokkie ek gemerk het. Is jy seker? Gelukkig is dit nie nodig om te verduidelik nie. Die donkerkop ou wat altyd satra in die winkel werk, kom uit 'n kamertjie agter die toonbank te voorskyn. Dis reg, swart-wit, sê hy, en vat die koevert met my film by haar. Hy vee sy hare uit sy oë en glimlag verleef vir my, asof hy probeer verskoning vra vir die nuwe meisie se simpel vra. 'N uur? Vra ek. Hy knik. Ek dwaal ouder gewoonte 'n ruk lank deur die CD en boekwinkels om die tyd om te kry. Daarna gaan sit ek by die koffiewinkel langs die fotoplek. Soos altyd bestel ek 'n cappuccino en blaai deur die fotografie tydskrif wat ek by CNA gekoop het. 2 uur verby is sedert ek my film ingegee het, gaan haal ek die fotos. Die kelner weet al om my tafel oop te hou terwyl ek my fotos gaan afhaal. Die kougom meisie lyk vies vir my. Ek betaal sonder 'n woord en vat die koevert. Terug by my tafel begin ek stadig deur die 12 foto's blaai. Elke foto is uit 'n ander hoek geneem of met 'n ander kamera verstelling. Op elke foto is dieselfde ding, 'n hart wat teen 'n boomstam vasgespyker is. Ek het dit woensdagmiddag doorgekry toe ek met Rufus in die parkie gaan stap het. Dis ongelooflik watter goed 'n mens sien as jy leer om met 'n kamera oog te kyk. Ek sorteer die foto's in 2 hoopies, die wat potensiaal het en die waarvan ek nie hou nie. Uiteindelik bly net 1 oor. Ek kyk 'n ruk lank daarna, terwyl ek my laaste koffie drink. Dan begin ek die res in klein stukkies opskeer. Ek steek die oorblywende foto in my sak en gooi ouder gewoonte die stukkies in die asdrom voor die boltongstalletjie. My pa klop aan my kamerdeur. Ilse, binne, hy loer in. En as jy so laat nog wakker is? Ek trek my skouers op. Ek gaan nou slaap. Hy glimlag. Jy gaan môre moeg wees by die skool. My pa. Hy lyk partykeer so deemekaar, asof die wêreld hom elke liewe dag verbaas. Ek sug en staar weer na die foto. Dit vat my altyd ure om iets te skryf. Woorde is anders as 'n foto. My ma is dood toe ek 14 was. 'N jaar na haar dood het my pa al haar foto's van die mure afhaal, selfs die waarmee sy pryse gewen het. Partykeer wens ek ek kan met iemand oor my ma praat. Ek kan seker met my pa praat, maar ek weet dit maak hom steeds seer om haar naam te sê. Uiteindelik skryf ek 'n byskrif vir die foto. Goed, hier is dan nou die volgende foto. Hy is nou nie baie duidelik nie,
maar dit is een foto van een hart wat dan nou vastgespijker is aan een boombas en dit lees, my boomhart klop, geheime, diep, diep onder sy skirwe bas. Goed, ons gaan dan nou aan. Terwijl ik aan die slaap raak, wonder ek wat hij met mijn foto's doen. Hou hy dit iwers in een laai, lee hy soms daarna en kyk, en dan nou weer die volgende foto, is de foto van een kaarspeelkie en het sê, hoe vinniger en verder ek rij, hoe dower word my treespeelkie. Vrijdag tweede pauze steek ek vast, toe ek sy stem hoor. Ek sê julle, hierdie chick is psycho. Check net wat het sy hierdie keer in my tas gesit. Een foto van een flipping kaarspeelkie. Ek versteen. Seun stemme lag. Hoe weet jy dis 'n chick? Dalk is dit 'n ou wat 'n crush op jou. Hey, wil jy gevoeter word? Vraai omgekrap. Okay, baai die stem. Miskien moet jy probeer uitvind wie die stalker is, stel iemand anders voor. Dalk is sy haat. Hulle lag weer. Ek laat val my tas en vlug. In die badkamer stoor die naar oor en oor, saam met die huil in my keel op. My mond smaak na soutprane en die snoepiese hoenderpastei. Ek steer my nie aan die klok wat lei nie. Nasli kom soek my later in die badkamer. Ilse, wat's fout? Ek vertel haar alles. Partykeer glimlas sy vir my slim plan om die foto's by hom te kry. Ander kere snuif sy en vee trane weg. Sy hou my vas tot ek klaar gepraat het en die snikke bedaar het. Ek het gehoor hy skryf glad nie in sy eie redenaars toesprake nie, sê sy. Sy ma betaal iemand om dit vir hom te skryf. Die enigste rede waarom hy redenaars praat, is omdat sy ma en pa glo dit sal hom help om volgende jaar hoofseun te word. 2 weke lang ignoreer ek my kamera, net soos ek hom ignoreer as ek hom by die skool in die gange sien. Nie dat hy agterkom nie, obviously, maar sommer net uit beginsel. 1 Vrydagmiddag gaan grawe ek al my ma se ou foto's uit die buitekamer en hang die mooiste in my kamer op. Toe haal ek die kamera uit my laai. Dit was my ma se ding. Die blink gevatte sluiterknoppie en die verweerde nekband laat het altyd voel asof iets van haar nog aan die kamera kleef. Rufus spring op en af toe hy sien ek al sy leiband agter die deur af. In die parkie neem ek 'n oom en tannie af wat op 'n bankie sit. Die volgende oggend vra ek my pa om my by die winkelsentrum af te laai. Die ou by die fotowinkel lyk verras om my te sien. Ek gee die film vir hom. 'N uur? Vra ek. Hy knik. Daar is niemand anders in die winkel nie. Toe ek omdraai, sê hy, beloof my net een ding. Ek draai om en frons. Ha? Moenie weer jou foto's opskeer nie, sê hy. Jy skeer elke keer die mooistes op. Toe haal hy iets onder die toonbank uit. 'N hele pak foto's wat netjies met kleeflint vasgeplak is, al op die skeerplekke langs. Het jy dit elke keer uit die asblik gaan grawe? Vra ek verstom. Sy gesig word rooi. Jammer, ek het elke keer die mooiste een gehou, sê ek, asof ek hom 'n verduideliking skuld. Hy skud sy kop en vee sy donker kyf uit sy oë. Ek het meer van hierdie gehou, sê hy, al was hulle nie perfek nie. Sien, ek neem ook foto's. Partykeer is die mooiste foto's juist die wat nie heeltemal uitkom soos jy beplan het nie. Ek is nie seker wat om te sê nie. Sy groen oë lyk skaam. Luister, ek is 12 uur klaar gewerk. Wat sal jy sê as ek jou vra om saam met my 'n milkshake te gaan drink? Goed, en die laaste fotoetjie is dan nou 'n foto van 'n milkshake. Goed, ons sal dan nou reeds in die volgende aanlyn les, soos ek dan nou genoem het wat die 23ste Junie is, sal ons dan nou hierdie kort verhaal Geheime Bewonderaar deur Jaco Jacobs dan nou bietjie meer in diepte ontleed. En dan sal julle in julle lees en kyk afdeling in julle skrifte werk, waar julle dan nou die tydens en die postleesvraag gaan beantwoord. Goed, vir vandag is jou huiswerk slegs die volgende. Onthou eerstens dat jy jou taalleer huiswerk moet voltooi indien dit nog nie klaar is nie. En dan kan jy by jou luister en praat afdeling in jou skrif oopmaak. Jy skryf dan nou vandag se datum 19 Junie 2020. In die middel skryf jy vir my luister en praat. En heel regs kan jy vir my skryf aktiwiteit 1, 2 en 3 en dan in hakies geheime bewonderaar. Onthou, daar is geen bladsynommers nie, want dit is nie in julle handboek of julle leesboek nie. Nou goed, vir luister en praat,
gaan julle achter die volgende doen. Goed, julle kennen al die reels. Onthou asseblief, soos julle kan sien hier by luister en praat, is daar agter twee vrae. Onthou asseblief om het te nommer, om het korrek te nommer. So skryf asseblief vir my 1 en dan skryf jy vir my die vraag of hierdie uitdrukking neer, sowel as die vraag en direk onder die antwoord. Onthou asseblief om die vraag sowel as die, jou antwoord in jou skrif neer te skryf. So die eerste ene wat ek graag wil hê julle moet beantwoord is, hulle gee die volgende uitdrukking. 'N prent of 'n foto is meer werd as 1000 woorde. Goed, die eerste kolpunt vra dan nou, stem jy saam met hierdie bekende uitdrukking oor die feit dat 'n prent of 'n foto is meer werd as 1000 woorde? So hulle vra, stem jy saam? En dan dink aan omstandighede waar dit nie so is nie en skryf dit dan alles neer. Nou wat ek daarby bedoel, dink aan omstandighede waar dit nie so is nie. Gaan dink maar aan 'n paar omstandighede waar 'n prent of 'n foto nie meer werd is as 1000 woorde nie en waar woorde dan nou eintlik belangriker is as 'n prent of 'n foto of dit nou meer werd is. Goed, so jy kan aan 'n klomp omstandighede gaan dink aan 'n hele paar en dan skryf dit asseblief my deeglik neer. As jy byvoorbeeld wil verduidelik 'n sekere situasie in 'n verhouding, moet asseblief nie net vir my skryf verhouding nie. Brei bietjie meer vir my uit, skryf dit bietjie meer in diepte en verduidelik vir my hoekom jy spesifiek daardie omstandigheid kies. Goed, en dan die tweede kolpunt, onthou om ook hierdie kolpunt af te skryf voor jy dan nou dit beantwoord. Hulle sê dit beteken natuurlik, onthou die uitdrukking is 'n prent of 'n foto is meer werd as 1000 woorde. Nou hulle sê dit beteken dat 'n skrywer baie harder moet werk in vergelyking met die fotograaf. Nou vra hulle, stem jy saam en motiveer jou antwoord. Nou goed, ek gaan nie uitbrei op hierdie vraag nie omdat ek graag julle motivering wil sien. So weer eens sê jy vir my, stem jy saam met hierdie stelling en dan moet jy vir my jou antwoord deeglik motiveer. Goed, en tweedens gaan jy merk nommer 2 en dan gaan jy verryking. Jy kan vir my skryf, dit is die aktiwiteit vir verryking of jy kan dit net nommer as nommer 2. Nou onthou, jy skryf weer die vraag en die kolpunte af en dan kan jy net vir my duidelik aandui watse kolpunt jy gekies het. Nou goed, die aktiwiteit sê, skryf 10 wenke en let op daai 10, so jy kan net sommer vir my 10 kolpunte maak, jy hoef dit nie te nommer nie. So skryf 10 wenke oor een van die volgende. Nou, jy moet slegs een van hierdie 3 kolpunte kies, nie al 3 nie, en dan moet jy 10 wenke daaroor gaan skryf. Nou, jy kan kies, eerstens 10 wenke oor hoe om 'n seun of 'n meisie van jou bewus te maak. So, hoe kry jy iemand, 'n seun of 'n meisie, om bewus te wees van jou? Indien jy nie hom graag wil kies nie, kan jy dan nou 10 wenke skryf oor hoe om 'n top redenaar te word. Of dan nou laastens kan jy 10 wenke skryf oor hoe om 'n hoofseun of 'n hoofmeisie te word. So jy kies slegs een van hierdie volgende. Goed, so dit is dan nou julle huiswerk vir vandag. Dit is baie eenvoudig. Jy skryf my nommer 1 en dan skryf jy vir my die uitdrukking sowel as die 2 kolpunte neer en beantwoord dit. En dan kan jy vir my skryf nommer 2. Jy skryf my die vraag en die kolpunte neer. En dan merk jy vir my omkring sommer dan vir my die kolpunt wat jy gekies het om te voltooi. En dan skryf jy vir my die 10 wenke oor daardie spesifieke kolpunt. Goed, dit is dan nou al vir vandag. Baie dankie vir al julle harde werk. Julle maak my regtig trots en ek mis julle ongelooflik baie. Ons gesels dan nou weer met die volgende aanlyn videoles wat dan nou die 23 Junie beskikbaar sal wees.